Wat maak je nou maar niet zo? Ga je dan wat? Al het Ivy de Villiers uit internationale cricket getree, bring die Protea legende steeds een glimlach na sy aanhangers se gesigte. Jy het 'n vraag vir hom gehad, hier sy nou. Ja, wat is my vraag? Vir Leo Sadler van Equestria in Pretoria het hy die glimlach sommer persoonlik kom aflewer. Ek was absoluut in skok. Dit het vir my soos 'n blur gevoel, soos ek voel asof ek droom het. Nee, ek het glad nie verwag dat Ivy vandag by my huis gaan kom nie. Ek was eerst dus net, ja, ek kan nie regtig beskryf hoe dit gevoel het nie. Sien hierdie rug, hy sal nie meer gehou het nie. De Villiers geniet sy tyd van die veld af en die geleentheid om iemand se dag te maak. Alright, dis tyd vir 'n wicket. Is hy spyt oor sy besluit om uit te tree? Nee, dit maak my baie bly hierdie. Dis lekker om 'n bietjie meer tyd te hê om sulke goedjies te doen. Nou dat ek nie so baie speel meer nie, gaan ek meer tyd hê vir dit. So, dit is 'n wonderlike dag gewees. Al gaan de Villiers nie meer die bal vir die groen en goud uit die stadion uitmoker nie, gaan hy steeds in die Indiese Premierliga en ander plaaslike kriket speel. Leo sal hom daar ook dophou en hopelik eendag in sy held se voetspore volg. Ek wil eendag 'n professionele kriketspeler word, dis my droom. Dis baie dankie. Dis 'n plesier. Dis 'n wonderlike start met alles. Baie dankie. Thanks guys, dankie. Cheers. Anytime. Bye bye, dankie. Thank you.